In en om Tuinroete word met trots geborg deur Dynamis Properties. En waar kuier ons nou? Weet jy, kom ons wys gou vir jou hoe lyk die lasercut proses. Ah, Dit is hierdie die proses masjien waarin ons op twee lei, ons doen of logos daarop, waarin ons nou goed brandmerk dat die goed nou, weet, ons naam dra of 'n kliënt se naam dra. En dan die tweede ding is sekere produkte word ook hier gesny, want jy kry 'n verskriklike mooi afwerking op die kante. Netjies gesnit. Sê gou vir my, hierdie is 'n nuwe produk wat julle ingebring het nou onlangs, of is hy ook al lank Is hier? darem al so 3, 4 jaar wat Ah, is ons dit hom al het. so lank? Ja. Okay, maar jy het gevind hierdie was 'n absolute Ja, jy moeite moet, werd, jy né? moet. Break it down. En ons is nou in 'n klein vertrekkie met 'n klein vroutjie met 'n baie groot werk. Dis ons lasercutter op die oomblik wat hom beman, maar sy is ook die bemarkingsbestuurder van die maatskappy en het haarself lekker vasgevang in 'n masjien. Kom ons gesels met Margriet. Margriet, Hallo, hallo, verskriklik Tannie. dankie Ja, vir lekker. jou tyd, my ou liefde. Altyd En lekker dit om is Tannie te sien. dieselfde. Verskoon asseblief die stem. Dis nou maar die oorgangstyd, hierdie tyd van die jaar, en hulle sê dit klink baie sexy, maar Ons hou by dit. I beg to differ. Ja. Vertel ons bietjie van jou masjien. Dit is baie, baie interessant. Hierdie is, ek spot en sê dis my baba. Oor die algemeen doen ons baie van ons kleiner produkte word hier opgesny. Veral as daar ook soos logos gelasercut word op dit. Die kleiner produkte word hier opgesny, soos cellphone pouches, travel wallets, fly zappers. Daar's 'n hele paar, en dan natuurlik ons logos wat ons op ons produkte sit. As ek nou reg verstaan, die een sny dwars deur en die ander een brand hom. Ja, net. engraving en So, skin cutting. Ja, jy moet hom kan ken, Ja, as jy né? klaar op die rekenaar die ontwerp gedoen het, dan gaan jy nou natuurlik om hom oor te laai na die masjien toe, moet jy nou sê wat is engraving en wat is cutting. En was dit 'n lang kursus vir jou om aan gewoon te raak? Tannie, dit was 'n oorlewingskursus, want hier was 'n ouetjie wat dit aanvanklik beman het en hy is toe weg hierso, en toe word ek letterlik aan die diep kant ingegooi, en ek gaan eerlik wees en sê hierdie masjien het my al die meeste trane laat huil, maar die beste lesse laat leer hier by die werk, en hierdie baba het my baie, baie sterker gemaak intussen, maar nee, dit was maar ek moes myself oplei. Ja, so, en niemand mag nou meer vat hier nie, want jy ken hom. Weet dan nie wat, as gevolg van meer verantwoordelikhede op kantoor, ek spot nog steeds altyd en sê die kantoorwerk wat ek doen is my magiewerk, en dan hierdie is die produksiewerk. En baie keer kom ek nie by magie se werk uit nie, omdat hierdie baba my so besig hou. Jy word dus weer abused. Ja. So intussen het ek 'n ouetjie in die fabriek gekry wat ek baie herhalende werk, soos die fly zappers en vir ons logos, wat iets is, 'n produk is wat gereeld op die masjien gesny moet word. En so ek kan dit vir hom sê, hoorie, okay, hierso, ek het dit gelaai en hy Amper oor kan daai so. vrees kom dat jy Absoluut. weet hy verstaan. Maar die oomblik wat dit kom by, ons het nou onlangs, en dis nogals 'n gewilde ding by ons, is om Bible covers te laat maak Ek as het gesien geskenke. hulle is bietjie politiek daar, ja. Of iemand wat sê nou maar 'n wallet wil koop en 'n spesifieke datum wil laat opsit of 'n naam of so iets vir 'n geskenk. Nou daai kliëntewerk, dit doen ek persoonlik, want daar werk jy met 'n You kliënt. Gotta do it right. So ek doen dit byvoorbeeld, maar die gereelde klein werkies wat op ons produkte gedoen word, dit kan ek aan die ouetjie oorlaat, laat hy dit kan doen. En natuurlik coasters is 'n ding wat ons ook baie besig hou, omdat hy uit verskillende materiale bestaan. Hy het nie net is hy uit leer uit nie, maar hy het 'n basis, soos 'n whiteboard basis wat binne-in kom. So daarso word konstant gespeel tussen verskillende materiale, maar die ouetjie het ook nou intussen geleer hoe om dit te doen. Hoe om dit te doen, Ja. want jy kan die masjien breek as jy daai twee nie O nee, verstaan nie. verseker. Ja, Absoluut. ja. Maar nou wil ek 'n bietjie hoor Yes. as die bemarker. Hoe Ja. vind jy jou lewe in 'n leerfabriek as 'n bemarker? Jy is Ja. ook die dogter van die baas. Ons moet nou Ja, net seker wel, maak hoe die ding ek aan moet mekaar sê, sit. daar's kere wat ek hier by die werk wegstap en my hande lyk letterlik soos 'n mechanic se as gevolg van die produksiewerk, maar tannie, ek moet eerlik wees en sê, die produksie, jessie, ek is mal daaroor, want dit hou jou kreatief. Daar's konstant nuwe goeders om aan te werk, nuwe produkontwikkeling. Uitdagings van Ja, goed wat o, julle nog jy's nooit verseker, gedoen het ja. nie, né? En die seisoene waardeur 'n mens gaan met produksie. Aan die bemarkingskant, natuurlik is ons hoofbemarking wanneer dit by ons wholesale kliënte kom, is nog steeds in die kar klim, op die pad en En gaan- julle is nie meer net nasionaal nie. Julle is nou in Namibië ook en waar nog? Ja, nee, eintlik maar net Namibië. Op hierdie stadium. Daar is moontlikhede, mense het al met ons gepraat oor wat van uitvoere en En al sulke Lesotho en ander lande wat daar Ja, so naby nee, is. dis altyd 'n opsie dan. Mens maak nooit deure toe nie, maar ons hoof die verantwoordelikheid Kliënt kan mens maar bly sê, bly nog steeds die yes. klein ons maar amper sê ons laat nie die ons vergeet nie van die kleiner kliënte nie. Want hulle is net so belangrik vir ons soos groot kliënte. Want onthou, daai klomp klein kliënte saam het ons gebring na waar ons vandag is. Presies. Nou om terug te kom by die bemarking, waar het nou natuurlik die ou manier gehad van hoe om te bemark en goeders, maar die wêreld het intussen baie verander met online shopping en ons het nou onlangs het ons vir die eerste keer Onthou finaal nou, julle het ons gesê. website fully online En shop toe kry gemaak. julle sommer 'n bestelling. Hoor Ek het jy, so deur die grapevine daar's party tannies wat, ek gaan nou die algemene term gebruik, put sonder water, maar hulle letterlik 'n Hulle put soek sonder ook water handsakke vir ons. Hulle het ons opgespoor. So ons het nou heel moontlik nie 'n winkel daar nie of 'n wholesale kliënt met winkels daar nie. Maar Hulle dit is lekker om bestel. te sien ons is nou die plekke wat ons of mense wat dalk eers tot Desember gewag het vir 'n vakansietyd om dan eers te kom koop. Hulle kan hom nou Hulle in die kan nou pos al, kry. hulle kan nou al. Fantasties. So ja nee, bemarking het baie verander. Nee, is 'n ander wêreld.